Ek is Rowlene en ek vertolk die rol van Mildred Groenewald. Mildred's goal is definitief Marco Marais en hashtag power couple. Ek dink Mildred is iemand wat wil weet tussen black and white. Sê vir my ja, sê vir my nie, moenie vir my sê nie. Sy is amper soos 'n moeilikheidmaker. Kry nie wat sy wil hê nie en daar staan iemand in die pad van wat sy wil hê of wie sy wil hê. En sy gaan iets daaraan doen om te kry wat sy wil hê. Leggings, loopies, liefde. Jou Romeo. In theaters. 23 Desember 2016.